Goeiemôre vriende op hierdie pragtige donderdagoggend, die 15de Januarie 2026. Ek hoop julle het sommer net so 'n wonderlike dag wat voor julle uitstrek. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Vader God, ons wil saam met die psalmdigter van Psalm 23 bid en sê en kom bely en kom sê, die Here is my herder. Vader, U is my herder. Ons kom niks kort nie. U laat my rus in groen weivelde. U bring ons by waters waar daar vrede is. U gee ons nuwe krag. Here God, dankie dat U ons op die regte paaie lei tot eer van U naam. Here, dankie dat al gaan ons ook deur donker diepte, sal ons nie bang wees nie, want U is by ons en in U hande is ons veilig. Here, dankie dat U ons laat aansit by 'n feesmaal terwyl ons teenstanders moet toekyk. Dankie dat U ons ontvang soos 'n eregas en dat U ons altyd oorlaai met hartlikheid. Dankie vir die goedheid en die liefde, en ek sal my hele lewe lank sal ek daaraan bly dink, Vader. En dit is wonderlik vir my om te weet dat ek sal tuis wees in die huis van U tot 'n lengte van dae. Here, dankie dat ons kan weet, ons kan altyd aan U vashou. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, hierdie Kolossense 3 is eintlik 'n baie kostelike gedeelte, soos ek dink julle nou al agtergekom het. Ek bedoel, hy spreek letterlik alles aan. Julle sal nou sien soos ons hier aangaan. Hy spreek eintlik alles aan. Hy kom sê eintlik vir hierdie mense, hoor hierso julle moet so lewe. Julle was heidene, julle het Jesus Christus aangeneem, julle is die uitverkore volk, julle het saam met Christus gesterwe, julle rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is. So julle is nou ander mense, so julle moet anders lewe, kom sê Paulus vir hulle. En dan het ons nou die hele ding deurgegaan wat jy nou nie moet doen nie, wat hulle nie moet uithaal van hulle ou lewe af en hulle nuwe lewe nie, en waar hy dan net kom sê, maar nou moet julle lewe as nuwe mense wat al hoe meer vernuwe word aan die beeld van die Here. Jy vind so 'n mooi manier hoe hy praat met hulle. En dan sê hy vir hulle, hoor hierso, wat ons nou vir mekaar sê, onthou julle is die uitverkore volk, so wat by julle moet wees, kom sê hy. So dis nie 'n wettiese slaan oor die kop tipe van goed wat hy sê nie. Hy kom praat eintlik lekker met hulle in hierdie brief, né? Hy kom sê vir hulle, hoor hierso julle, wat daar by julle moet wees, né? Is daar moet by julle meelewendheid wees, goedgesindheid wees. Kan julle amper sy stem toon hoor, vriende? Dis mos nou 'n brief, maar ek probeer hom so vir julle sê, kan julle sy stem toe hoor? Onthou, hy's baie lief vir hierdie mense in Kolossense, né? Wat ek net gou sien hier, so hy sê hier so op heel aan die begin kom sê hy mos, wanneer ons tot God die Vader wat van ons Here Jesus Christus bedank, ons hom altyd vir julle, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus en vir julle liefde vir al die gelowiges. So Paulus is ontsettend lief vir hierdie mense. So kom sê vir hulle, hoor hierso, julle moet lewe wie julle is. Julle is 'n uitverkore volk, julle is nuut geskep, julle is dood in Christus, julle het opgestaan in Christus. Daarom moet jy meer lewend wees en goedgesind wees en nederig en sagmoedig en verdraagsaam. Julle moet geduldig wees met mekaar, dit mekaar vergewe. Dit is amper soos 'n pastorale gesprek amper wat hy wil sê. Hoor hierso, ek wil net kom bevestig wie julle is. Julle is nuwe mense, so tree so op sy, né? Dit is nie, soos ek sê, dis nie 'n slaan oor die kop, jy's regtig 'n lekker gesels met hulle. Dan sê hy, wie jy, onthou nou is baie lief klaar vir hulle, né? Hy sê, ons het gehoor van julle liefde en van julle geloof in die Here, né? Daarom sê hy, wees geduldig met mekaar, vergewe mekaar as jy iets teen die ander het, wat ons met mekaar gepraat het, né? Soos die Here julle vergewe het, met julle mekaar vergewe, kom sê hy. Julle moet mekaar lief hê. Dis die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind, kom sê Paulus. Onthou, die liefde is al wat 'n ou het in hierdie lewe, om anders te kyk na mekaar, om nederigheid te hê, die vrug van die Gees te hê, al die goed wat julle nou in hierdie tyd al ook so baie goed ken. En dan sê hy, en dan wees altyd dankbaar. Wees altyd dankbaar. Hy sê, en hy weet, liewe vriende, wat beteken dit om dankbaar te wees. Want Paulus, onder die slegste van omstandighede, ek dink Kolossense is een van sy gevangenisbriewe, terwyl hy in die gevangenis is hy nog steeds dankbaar. Hy is dankbaar teenoor God vir wat God vir hom gegee het. Hy het altyd 'n dankbare gees. Daarom kom sê hy, maak nie saak wat julle omstandighede is nie. Wees dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Dit moet so wees, net sê hy, dat al hierdie mense rondom kan sien dat julle is special people. Special people. Julle is die uitverkore volk van God. Julle het gesterf in Christus, julle het opgestaan in Christus, julle is nuwe mense, julle is anders, kom sê hy vir hulle. Dit is eintlik ongelooflik wat hy vir hulle kom sê. Dan kom sê hy, leer en onderrig mekaar met alle wysheid, met dankbaarheid in julle harte, met julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing, vriende. Dit is eintlik iets
spesiaal wat Paulus vir hulle kom sê. Hy sê, wees so dankbaar. Die feit dat jy kan asemhaal, die feit dat jy gesondheid het, die feit dat jy kinders het, die feit dat jy kleinkinders, die feit dat jy 'n dak oor jou kop het, die feit dat jy 'n voertuig het om te ry, of daar's 'n busdiens wat jy kan opklim en ry, of daar's 'n taxi, of daar's 'n fiets, of jy het voete om te loop, of jy kan sien, jy kan hoor, jy kan voel, jy kan ruik, jy kan proe. Daar's so baie dinge, jy het 'n wonderlike vennootskap of 'n kerkfamilie waaraan jy behoort. Jy het 'n wonderlike vriendekring waaraan jy hoort. Jy het 'n wonderlike familie, jy het 'n wonderlike gesin. Liewe vriende, wees vir alles dankbaar. Sy met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms en lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. Hy kom sê, sing hierdie liedere, wees dankbaar omdat hierdie God nommer 1 julle nuut gemaak het, dat julle die uitverkore volk is, dat julle anders is, dat julle inderdaad hierdie vrugte van die Gees moet kom dra, né? Maar wees altyd dankbaar. Vriende, ek dink ons moet altyd na die woordjie dankbaarheid kyk. Dit is seker een van die grootste woorde in die Bybel, né, om dankbaar te wees. As jy 'n dankbare mens kry jy 'n mens wat positief is, kry jy 'n mens wat altyd na die blinkkant kyk, liewe vriende. Dis iemand wat nie heeltyd negatief is nie, want hy's dankbaar vir elke dag, elke sekond wat hy kry. Wonderlik stuk, ons gaan aan in hierdie gedeelte verder. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.